Vanoggend is dit vir ons 'n voorreg om te celebrate wat die Here kom doen het in lewende woord. Net hierdie jaar. Sommige net die afgelope 6 maande en hoe hy kom werk het en hoe hy geleenthede geneem het om lewens om te keer. En ook die feit dat julle 'n gemeente, en dis baie wat nie eens vanoggend hier is nie, deel is van daai beweging van God se gees en die impak wat dit maak in elke gesin, in elke lewe. Nou, ek wil net vinnig saam met julle kyk. Die eerste ding hier is die Marula Makiti. Nou wonder van julle dalk, wat was die Marula Makiti? Dit was 'n fondsinsameling wat ons in die begin van die jaar gehou het, wat alleen ons soos 'n klomp skape aangejaag het na hierdie Marula Makiti toe. Kan ek sien met die hande, wie was almal betrokke by daai Marula Makiti? Kom dan jy met jou hand opsteek. Dit was 'n heerlike geleentheid. Ek sien vir ou Daisy en John ry met daai lekker goed rondloop. Was dit jy gewees, Chantay? Nie Daisy gewees nie. Daai hemel, Chantay met daai lekker goed. Daar sien ek Chantay rondloop en sommer net mense intrek en dit was so 'n lekker geleentheid van ons insameling. As ons verder blaai, dan sien ons familiefees, dit is ons verjaarsdag fees. En as jy nou onthou, die Here het vir my die visie gegee van 12 dae. Die kinders ook bygetrek, die gemeente, hierdie auditorium was vol gewees. En het die Here nie een amazing ding kom doen daar nie. Ek wil sommer iets ingooi, iets wat nie hier is nie, want ons het nie 'n foto gehad, wie kan jy dit glo? Wie was by ons nuwe lewe kursus betrokke in die begin van die jaar? Kan ek sien? By the show of hands. Nuwe lewe kursus, ons gedoop is. Klein, jy was daar. Daarso, was jy nie daar nie, was jou Megan was daar gewees, okay? So, was dit Louise, hoe was dit gewees? Vir julle, daai nuwe lewe kursus? Dit was absoluut awesome, dit het so baie gebeur, en dit was 'n nuwe begin vir my. Ja, ons was 'n klomp wat gedoop was, ek dink 'n stuk of 8 van ons wat gedoop is, na die aanleiding van daai kursus, en het die Here net iets amazings kom doen by daai nuwe lewe kursus nie. As ons so verder vat, en ons kyk, daar's ons Zongororo kamp, ons familiekamp, en ek sien, die hoogtepunt vir my, Kobus Jenisma, was toe julle gedoop is op daai kamp. Dit was so 'n geesvervulde, ek wil sê dit was 'n verrassing, want daai Sondagoggend toe jy kom en sê, hoorie Jaak, ek wil gedoop word, hier in, want dit was toe al klaar winter. Is jy seker? Ja, ons is seker. En dit was net so kosbaar, 'n heerlike familiekamp. Ons was nie 'n groot groep nie, ons was so 25 mense wat gegaan het, maar lekker gefellowship, die tema van in sy teenwoordigheid, kan die Corrie onthou tannie, ons het so in groepe ingegaan, en die stem van die Here saam gehoor, en oor mekaar geprofeteer, o hemel, en dan het ons natuurlik elkeen met 'n vlag in die hand gehad. Ouder gemeente, soos vanoggend ook. So dit was wonderlik gewees. Dan sien ek ons Moedersdag. Kyk net al hierdie pragtige foto's. Is Zaan, kyk jy natuurlik die hele familie gaan staan opkommandeer, hè, vir hierdie Moedersdag. Kyk net hoe amazing is daai foto van julle, Henry en die familie en al die moeders daar. Is dit nie 'n kosbare herinnering? Dit is so lekker dat julle ingekom het hierdie jaar saam in die gemeente en Henry en Marcus en ons eer die Here daarvoor. Dit is so kosbaar. Kyk net daarso, al daai foto's. Kyk nou net daarso, kyk hoe feature die Jenes en alweer. Hulle is ook altyd center stage. Kyk net daai mooi foto van Christel en Wynand, hulle kan nou vanoggend nie hier wees nie. Darlene, weet jy daar om die hals? Ek weet nie, dis 'n vriendin van jou wat saam was gewees. Wat is haar naam? Marcel. Is dit nie kosbaar? Elkeen van ons moeders daarso. Ek hou van daai foto van Magda en haar ma met Janey wat uiteindelik vir die kamera kyk. Maar dan kyk ma en ouma nie vir die kamera nie. Hulle kyk vir haar. Is eintlik 'n pragtige spontane foto. En so het Vadersdag ook onlangs gekom en wat 'n lekker geleentheid met Vadersdag. Kyk net al die mooi foto's ensovoorts.
Dan was daar 'n pragtige geleentheid. Ek was nie self daarbey betrokke, ons was op die familiekamp. En tydens die familiekamp was Ignite the City. By the show of hands, wie is betrokke by Ignite the City? Kan ek sien? Hier's 'n klomp hande. Engela, het julle dit geniet daar? Dit was kosbaar. Soms so in Sonpark se parkering na die winkels toe gegaan, die mense voorgekeer vertel van die Here. Was almal ewe positief om te luister na die Here. Nee, glad nie. Maar om Toby het vir julle opgesaai, jong. Kyk, gesê julle beter hierdie evangelie uitdra na hierdie mense toe. Dit was baie lekker. Gideon se Mpumalanga was spesifiek erns met die ook 'n bietjie maar meer erns wat betrokke was daarbey en dit was kosbaar dat ons deel kon wees van die verspreiding van 500,000 Bybels in 'n week of 2 se tyd in 2 provinsies, Mpumalanga en Limpopo. So dis kosbaar gewees om dit ook te sien. Ons het 'n lewende woord leraars wegbreek gehad. Was verskriklik lekker om met 'n klomp leraars van reg oor die land by mekaar te kom. Ek wil vir jou sê die verhoudinge, die sinergie, die energie tussen hierdie manne is plofbaar as hulle by mekaar is. En ek het beleef dat ek self bedien is by daai geleentheid. Ons het vir mekaar geprofeteer, vir mekaar bedien as leraars. Dit was kosbaar. En dan het ons soms so aan die einde van die blad 'n hele aantal familiefoto's. Hier is ons familie. Is dit nie kosbaar nie? Jette. Okay, dan sien ek Mosambiek uitreik. Dit was nou onlangs gewees waar ons bietjie opleiding gaan doen het. Ons by 'n paar sleutelleiers. Ons is besig om te onderhandel vir 'n nuwe venue vir ons tieneruitreik wat in Oktober maand volg. En ons eer die Here daarvoor. Is dit nie kosbaar om deel te wees van geestelike familie nie? Sê net saam met my, kom ek probeer as dit oor, sê yes man, yes, kom ek, ja, nou praat jy. So, dis kosbaar om so herinneringe met mekaar te kan deel. Ek wil vra, om Toby, kom jy gerus vorentoe, en ek het gevra, met die oog op vandag, wil ek graag hê, om Toby, en ek het vir Annemarie ook gevra, en dan gaan ek self 'n kort woord van bemoediging. Ons wil julle net bemoedig. Ons wil die gemeente kry om saam met ons te celebrate. Ek wil hê jy moet weggaan huis toe en jy moet dalk gaan sit op die tafel, vandag selfs hier by waar ons braai, en net mekaar sê, waarvoor is ons dankbaar? Waarvoor eer ons die Here? Waaroor kan ons excited wees van wat die Here vir ons in hierdie 6 maande, sommer net hierdie jaar, kom doen? Kyk wat doen hy. Kom ons kyk terug, ons wees dankbaar, en kom ons kyk vorentoe met verwagting vir wat die Here nog gaan doen. Dankie oom Tony. Baie dankie Jacques. Toe Jacques vir my gevra het om so 'n kort woord te spreek vanmôre, het ek na die Here gegaan en gesê, Here, wat wil U hê moet ek vanmôre vir hierdie gemeente sê? Wat is dit waarna ons moet kyk? En die tema van ons jaartema is in sy teenwoordigheid. En dit by my opgekom, wanneer ons by die halfpadmerk van die jaar kom, dan is dit soms goed om te gaan stilstaan en onsself die vraag af te vra. Het ons belewe dat sy teenwoordigheid my lewe verander het? Het sy teenwoordigheid jou hart kom verander, dat jy anders dink, anders reageer en anders optree? Of is jy nog steeds soos wat jy in Januarie maand was, toe jy nie die kerk ingestap het? Ek lees van Moses in Exodus 33 skryf, hy sê, en as Moses in die tent ingaan, kom die wolkkolom af en gaan by die ingang van die tent staan, en dan spreek hy met Moses, en as die hele volk die wolkkolom sien staan by die ingang van die tent, dan staan die hele volk op en hulle buig, elkeen aan die ingang van sy tent, en dan spreek die Here met Moses van aangesig tot aangesig, soos 'n man met sy vriend spreek. Daarna gaan hy na die laar terug, maar sy dienaar Josua, 'n jong man, die seun van Nun, het hom nie uit die tent uit verwyder nie. Wat het die volk gedoen? Hulle het gebuig in die teenwoordigheid van God.
Wat was Moses se versoek verder? Hy het gesê, as ek dan nou genade in die oë gevind het, maak my dan tog u weer bekend, dat ek u kan ken, sodat ek genade in die oë kan vind, en bedink tog dat hierdie nasie die volk is. Daarop vra hy, laat my tog u heerlikheid sien. Het jy al uitgeroep? Jy in hierdie 6 maande wat verby is uitgeroep en gesê, Here, laat my u heerlikheid sien. Ek wil dit belewe. Moet dit nie ons uitroep wees nie. Weet jy, ek het so gedink aan Dawid, wat Dawid geskryf het in Psalm 27, daarby vers 4, hy sê, een ding het ek van die Here begeer. Met ander woorde, Dawid het 'n begeerte in sy hart gehad. En hy het gesê, ek sal dit soek. Met ander woorde, dit is nie iets sommer net wat goedkoop is nie. Hy moes werklik soek daarna, dat ek al die dae van my lewe mag woon in die huis van die Here, om die lieflikheid van die Here te aanskou en te ondersoek in sy tempel. Here, ons begeer en ons soek na u heerlikheid. Dink aan wat Jesaja gesê het, toe hy by die Here gesien het, en hy sien die Here sit, verhewe op 'n troon, sy some, die tempel gevul, en die serafs het uitgeroep en gesê, heilig, heilig, heilig is die Here van die leerskare, die hele aarde is van sy heerlikheid vol, en die drempelposte het gebewe van die geluid van die roepers, en die huis het vol rook geword. Ek sê, Here, is dit nie tyd dat u some hierdie plek vul, dat hierdie plek bewe van die teenwoordigheid nie? Wat was Jesaja se reaksie, toe hy so in teenwoordigheid van die Here kom, toe roep hy uit en sê, wee my, ek is verlore, want ek is 'n man onrein van lippe, ek woon onder 'n volk wat onrein van lippe is, want my oë die koning van die Here van die leerskare is. In die afgelope klompie weke, het die Here keer op keer met ons gepraat, en op ons hart gedruk, dat hy soek ware seuns, en daarby saam dogters vir hom. Seuns en dogters, wat weet wat hulle in Jesus Christus is, soos Romeine 8 vers 19 sê, want die skepping wag met reikhalsende verlange op die openbaarmaking. Hy wil sê in Afrikaans kinders, maar die regte woord is seuns van God. Die Here wag vir ons. Hy wag vir ons. Hy wil hê dat ek en jy as 'n seun moet optree. Hoekom 'n seun? Want 'n seun weet wie sy pa is. 'n Seun weet watter gesag hy van sy pa ontvang het. 'n Seun tree uit in krag en autoriteit, want hy weet sy pa rigsteen hom. En as ek en jy daar kom, dan moet die duiwels en die siektes en die bose geeste moet eenvoudig vlug voor ons. Jy sien maar, Satan het ons kom oortuig dat ons 'n klomp weeskinders is. En ons het met 'n weeskind mentaliteit geleef en opgetree. En ons het slegs reageer as ons iets daaruit ontdek. Wat is daarin vir my? Vir my en jou, om daardie weeskind daar hard raak te sien, moes ons dit erken en voor God bely en sê, Here, dit is sonde. Here, vergewe my dat ek my lewe geleef het as 'n weeskind en dit net oor my gegaan het, eintlik maar onbruikbaar was vir die koninkryk. En as jy wil verstaan waarvan ek praat, wat gebeur het, Roelie, kom staan nie by my. Ek wil vir jy moet luister na die getuienis van Roelie. Roelie was deel van my groep gewees as ons op 'n Sondag aand by mekaar gekom het. En die Here het met ons gepraat. En ek wil hê jy moet hoor wat sê sy, wat het die Here met haar gedeel. Ek is vroeër hierdie jaar as ek weg by my vorige werk en is baie bly, baie gelukkig in die werk. En dit het my nie meer gepla oor die ou mens, die mense wie ek gewerk het nie. En toe begin ons met die sangsbesluitskursus en jy leer van 'n oefenaar. En toe, dink was die tweede Sondag aand se kursus, toe begin ek my pla dat ek was lelik gewees. Ek was nie mooi met my vorige baas gewees nie lelik nie, maar ek het nie mooi opgetree nie. Dit is, en ek het oor die besef gekom, jy doen dit want jou hart is nie reg en jy het 'n weeskind hart. En ek het teruggegaan en ek het gaan om verskoning vra. Ek het gesê ek was verkeerd.
en jy sal nie glo die rustigheid wat oor my gekom het nie. Nee, en elke dag, ek meen, ons is nou klaar met die kursus en elke dag kry jy so baie geleenthede of gebeure in die dag wat jy laat stop en sê, is dit jy of is dit jou weeskind wat nou gaan optree? En dan besef jy is nie meer 'n weeskind nie. Jy is nou 'n kind van Jy sien, as ek en jy by daardie punt kom, wanneer ons groei in sy teenwoordigheid en toelaat dat die Here ons verander, dan verander ons. En Rolien kon vrykom. Hoeveel van ons sit hier met onvergewensgesindheid in ons hart, omdat ons nie bereid is om iemand te gaan vergewe nie. Ek wil afsluit met 10 minute, seker amper verby, ek het nie die horlosie dopgooi nie, maar ek wil vir julle 'n storie vertel. Daar was een dag 'n ou en sy vrou en hulle het in 'n pragtige huis gewoon. So 'n dubbelverdieping huis. En op 'n dag toe kom hulle agter op die boonste vloer van die huis is daar 'n rot. En die rot het hulle begin pla. Die rot het allerhande skade gebring. Julle weet hoe kan 'n rot skade bring. En hulle kry die ou uit wat die rotte vang. Toe hulle by die huis kom, toe sê hulle vir hom, hulle het hierdie probleem, toe sê man, moenie worry nie. Ek is okay met rotte. Ek vang hulle vir breakfast, ek braai hulle en ek eet hulle so rot. So ek is geskool in hierdie ding. En hy gaan toe en hy besluit, hulle vra vir hom, wat gaan hy doen? Hy sê nee, hy sal inkom en dan gaan hy eers valletjies stel. Rot valletjies, jy weet, muisvalletjies bo in die huis. En hy kom en hy stel 'n klomp en daardie aand hoor hulle net klap, al die valletjies. En volgende oggend kom die ou om te kyk, want toe's al daai valletjies so stikkend gebyt en verniel en skeef, maar geen rot van 'n millimeter groot. Hulle sê vir die ou nou, wat gaan jy nou maak? Hy sê nee, ek het daar nog 'n ander plan. Ek het sulke pille wat ek uitsit, sulke gifpille, wat daai rot gaan, as hy hulle vreet, is hy rond, hy is weg. En hy gaan en hy sit die pille uit, kom en hoor daai nag net en dit vreet en dit gaan te keer en die ou kom die volgende oggend en al die pille is opgevreet, maar geen rot nie. Hy het alles opgevreet. Hulle sê vir hom, wat gaan jy nou doen? Hy sê nee, ek het nog iets, ek het 'n kat. Hy sê, maar dis 'n verskriklike kat. Hy sê, hierdie kat speel nie met rotte nie. En hy bring daai kat. Man, en daai kat het net een oor en 'n skewe oog en ek weet, dis die lelikste kat wat op die wêreld bestaan en hy sit daai kat daar neer. En daai aand hoor hulle net kat skree en dit gaan te kere en die volgende oggend kom die ou kyk en hy bring die kat is dood. My is dood gemaak. En hy sê vir die ou, hy sê, wat nou? Hy sê, maar ek het nou nog net een plan en dit is, ek gaan my geweer vat. Hy sê, en dan gaan ek hierdie rot omskiet. Hy sê, maar dit beteken, dan gaan skade aan jou huis wees. En hy is op met die geweer en hulle hoor net skote klap, en die volgende oomblik, toe kom hy af en toe is dit net so 'n groot rot met sulke wrede tande ensovoorts en hy het hom dood gekry. En ek wil jou vanmôre vra, wat is die muis of die rot in jou lewe wat verhinder dat jy in die teenwoordigheid van God kom? Wat is dit wat jou vasbind aan jou verlede? Is daardie rot in jou lewe miskien hoogmoed? Miskien trots? Miskien bitterheid? Miskien onvergewensgesindheid? Miskien 'n weeskindhart, miskien verwerping, miskien seksuele sondes. En ek wil vanmôre vir jou sê, die Here se hand is vandag uitgestrek na elkeen van ons. Daarmee wil ek jou bemoedig. Sy hart is vir jou. Jy moet dit weet. Moet dit nie wegklap nie. Moenie toelaat dat nog 6 maande van hierdie jaar verbygaan sonder dat jy na hom uitgereik het nie. Jy weet, die duiwel het genoeg vir ek en jy gelieg. Jy het gedink jy is alright, maar jy is nie so alright as wat jy gedink het nie. Die Here wag vir jou. Al wat hy wil hê is, gee jy net die eerste tree. Roep jy net uit na die Here en hy sal kom en ook jou lippe soos die Jesaja met vurige kole omaanraak. Sien uit na die nuwe volgende 6 maande van hierdie jaar. En sê, Here, ek wil in U teenwoordigheid verander. Baie dankie. Toe die, skets my dan, die klap,
preek. Dankie oom Toby. Hallo almal. Graag lees ek vir ons bemoediging uit die woord. Julle kan saam met my lees Openbaring 3 vers 7 tot 13. Skrywe aan die leraar van die gemeente in Philadelphia. So sê Jesus vir Johannes. So sê die Heilige, die ware God, hy wat die sleutel van Dawid het, wat die deur oopsluit en niemand sal dit weer toesluit nie, en dit toesluit en niemand sluit dit weer oop nie. Ek weet alles wat julle doen. Kyk, ek het 'n deur vir julle oopgesluit en niemand kan dit weer toesluit nie. Ek weet dat julle min krag het en tog het julle aan my boodskap vasgehou en my nie verloor nie. Kyk, ek beskik dat van die lede van die sinagoge, van die Satan, die mense wat daarop aanspraak maak dat hulle Jode is en dit nie is nie, maar lieg. Kyk, ek sal maak dat hulle kom en voor julle kniel en erken dat ek julle lief het. Omdat julle aan die boodskap van my volharding in lyding vasgehou het, sal ek julle ook vashou in die tyd van beproewing, wat oor die hele wêreld gaan kom om die bewoners van die aarde op die proef te stel. Ek kom gou, hou vas wat julle het, sodat niemand julle kroon wegvat nie. Elkeen wat die oorwinning behaal, sal ek 'n pilaar in die tempel van my God maak, en hy sal vir altyd daar bly. Ek sal op hom die naam van my God skrywe, en die naam van die stad van my God, die nuwe Jerusalem, wat van my God af uit die hemel uit afkom, en ek sal ook my eie nuwe naam op hom skrywe. Elkeen wat kan hoor, moet luister na wat die Gees vir die gemeente sê. Tot sover. My vraag is, het ons onsself raak gelees vir my en vir jou? Ek het gesien 'n kerk, ek het ons raak gelees. 'n Kerk met die oop deur vir evangelisasie en die uitbreiding van die koninkryk van God. 'n Kerk, ek en jy, wat nie op eie krag staat maak nie, maar God se genade. 'n Klein, maar getroue kerk, gehoorsaam aan God. 'n Kerk wat die belofte van beskerming van God het in die uur van beproewing, selfs wêreldse verdrukking. 'n Kerk wat volhard en die versekering het om vir ewig 'n pilaar in die tempel van God te wees, verseël met die naam van God. Ek hoor getrou, gehoorsaam en volhard. Ek sien dit in elkeen van ons, met die liefde van Jesus in ons vir onsself en vir ander om ons. Deur die eeue heen simboliseer die kerk van Philadelphia broederliefde en volharding. Dit klink vir my al te veel na 'n lewende woordlaafveld met liefde. So, geliefdes, wees sterk en volhard. Paulus gee vir ons 'n waarheid in 1 Kolossense 1 vers 27. Bære dit in jou hart. Christus in my, die hoop op die heerlikheid. Christ in me, the hope to glory. Kom ons bid saam. Vader, die begeerte van my hart vir elkeen van ons vandag is, dat Psalm 19 vers 14 waar word vir ons, dat wat ons sê en doen vir U aanneemlik is, Here my rots en verlosser. Here, ek bid dat ons harte sal bewaar soos 'n kosbare skat, want U sê in die woord, Spreuke 4 vers 23, bewaak jou hart meer as alle dinge, want daaruit is die oorspronge van alle lewe. Dankie Vader, ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Mag die woord ons bemoedig. Wat 'n voorreg. Ekskuus, is uit daar.
Wat 'n voorreg om bemoedig te word vanoggend. Ek wil afsluit ook met 'n bemoediging van my kant af. Ons as gemeente is saam vandag om 6 maande te celebrate van bediening, geleenthede, voorsiening. 'n Mens is geneig om net dat die tyd aangaan en jy celebrate. Jy staan nie stil en sê dankie Here nie. Sien God se goedheid, sy getrouheid bind 'n gemeente saam en dit roep ook ons om eienaarskap te vat van dit wat die Here mee besig is. Om te invest, om betrokke te wees in dit. As 'n gemeente kan ons in hierdie seisoen terugkyk en in dankbaarheid getuig van God se goedheid, sy getrouheid, sy deurbrake wat hy vir ons gegee het. Maar ons kan ook met verwagting vorentoe kyk en weet dat die Here is op pad met elkeen van ons. Hy is op pad om deur ons hierdie gemeente se visie te verwesenlik. 'n Visie vir die vestiging van 'n liefdevolle, woordgefundeerde koninkryksgemeenskap. Ek het 2 eenvoudige verse wat ek wil voorhou. Die eerste een, kyk gou saam, ek gaan nie opkom op die skerm nie. Psalm 126, as jy na toe wil blaai, vers 3. Psalm 126, vers 3. Dit sê eenvoudig die volgende, een sin. Die Here het groot dinge vir ons gedoen. Ons was bly. Amen. Het die Here groot goed vir jou gedoen? Kan jy bly wees? Hierdie vers herinner ons as 'n gemeente dat in hierdie seisoen, deur elke bedieningsgeleentheid, deur die lewens wat verander is, dit nie net toevallig was nie, maar dat die Here se hand op ons was. Kyk bietjie terug oor jou as gesin, kyk waarmee die Here besig is. Besef dat laas maand, die vorige maand, het die Here vir jou deurgekom. Moenie nou twyfel en dink, gaan hy nie. Verseker gaan die Here vir jou deurkom en jy het rede tot feesviering, jy het rede tot dankbaarheid. Nog 'n skrif, baie gou soek toe, Filippense, vul julle pense, 1 vers 6, Filippense, maak gou daaroor, hy sê, hy wat 'n goeie werk in julle begin het, sal dit voleindig tot op die dag van Christus Jesus. God wat die goeie werk in jou begin het, hy sal dit voleindig. Dit bind ons as almal saam tot 'n groter prentjie. Dit wat God hier begin het, nie net in elke individu nie, maar dit wat die Here in hierdie gemeente begin het, hy is die een wat dit sal volbring. Hy sal seker maak dat dit wat ons insit, die tree wat ons gee, hy sal die goddelike tree gee. En hy sal seker maak dat sy koninkryk gebou word as ons bereid is, as ons eienaarskap vat, as ons toetree as rentmeesters van dit wat hy ons toevertrou. Ek wil 3 goed uitlig. Eerstens, ons vier God se goedheid. Hy is vir ons goed. Die Here is getrou. Ons vreugde is gewortel in sy getrouheid, sy goedheid oor ons. Ons erken dat 'n gemeente se lewe, die bediening, die getuienisse wat uitgegaan het vanoggend, 'n geskenk is van die Here en tekens is dat sy genade, sy guns op ons rus. Tweedens, ons vertrou God om die werk te voltooi. God het die werk in ons begin en hy sal dit voleindig. Hierdie is sy visie. Ons is bloot deel van dit wat hy al lankal begin het mee. Doen en raak betrokke waar die Here werk. Moenie jy dink jy moet werk begin nie. Word jy nie betrokke waar die Here alreeds besig is. Hy sal die werk wat hy begin het, sal hy volbring. En laastens, neem saam eienaarskap. As jy ervaar dit wat die Here hier doen, neem jy dan ook eienaarskap. En besef dat jy het nodig om saam te bou. Jy's 'n bousteen as deel van dit. Dit vra betrokkenheid. Dit vra toewyding. Dit vra eienaarskap van elke gelowige onder ons. Jy is dus meer as net 'n toeskouer. Jy's nie 'n bywoner nie. Jy's 'n deelnemer. Jy's 'n ambassadeur. En jy's ook 'n bousteen.
Ek het die volgende neergeskryf en ek wil vir julle sê. Liewe gemeente, die Here het groot dinge vir ons gedoen. En hy is nog nie klaar met ons nie. Wat hy begin het, sal hy volmaak. Ons vier sy goedheid en sy getrouheid. Maar ons stap ook saam vorentoe as 'n geestelike familie wat 'n liefdevolle, woordgefundeerde koninkryksgemeenskap hier onder ons help vestig. Jy is deel van hierdie prentjie. Jou geloof, jou diens en jou betrokkenheid maak die verskil. Moenie jou aandeel ligtelik ag en wat die Here mee besig is nie. Amen. Kom ons staan saam. Ek wil hê kom ons net daar waar ons is. Kom ons draai na mekaar toe as gesinne. Ek wil hê ons moet 'n oomblik vat en vir die Here sê dankie vir sy getrouheid. Dankie vir sy goedheid. Dankie vir die lewe wat hy vir ons gee. Trek sommer iemand in wat alleen is. Hak sommer by iemand in en bid sommer so goed saam. Sê vir die Here net dankie daar waar jy is. Dankie.